Welkom terug. Swish and Swank is 'n besigheid wat bekend staan vir hulle stylvolle leerhandsakke wat met die hand vervaardig word, net hier in Suid-Afrika. En is in 2015 begin met die doel om 'n alternatief vir massaproduksie te bied en om vroue aktief te bemagtig. Ons gesels nou met die eienaar, Ronet Groenewald. Baie welkom hier by ons. Dankie, Elsa. Rozan, ag, dit is 'n voorreg om hier te wees. So dankie dat julle my het. Wat het jou laat besluit om met hierdie besigheid te begin? Ag, jy weet, eintlik vandat ek jongs was, my droom was om die mamma te wees wat by die sportgronde kan staan en my kinders kan ondersteun, en ek het altyd geweet ek kort die flexibility om dit te kan doen. En ek dink dit was die dryf agter die besigheid. Maar ons almal kort 'n hupstoot en nou voel nooit soos die regte tyd nie. En toe nou ongelukkig my hupstoot was my ouers se egskeiding. Ek was in die familiebesigheid gewees en dit het my in 'n posisie geplaas waar ek half in die middel van hulle was. Ja, en toe vee ek my oë uit en hier is my side hustle aan die gang. En nou is dit 'n volslae besigheid. Dit is ongelooflik. Is dit waar dat jy die besigheid met kredietkaartskuld begin het? Absoluut. Dit is nou nie iets wat ek aanbeveel nie. Nee. Maar jy weet, ek was 'n 22-jarige, ek was onkundig geweest, ek was ongeduldig geweest en ek was net arm geweest. Ek het ongelukkig net hierdie geld gehad en ek het baie trots, so ek wou ook nie vir hulp vra nie. Nou jy het 'n paar van hierdie voorbeelde saamgebring. Ek bedoel, hierdie is pragtig. So ek meen, ek dink iets wat uitstaan is die feit dat dit met die hand gemaak is. Ja, dit is verskriklik spesiaal. Jy weet, elke liewe stiksel is met die hand aan mekaar geweef en daar's darem maar niks so eg en spesiaal soos 'n kledingstuk wat met die hand aan mekaar gesit is nie. En ook, dit laat ons toe om vir ons kliënte te sê, ja, hierdie sakke is vir 'n leeftyd gewaarborg. So, ja, dis nogal spesiaal. En jy sal ook detail. sien, elke sak het 'n tag op met die naam op. So Hierso, hierdie. Met die naam met die persoon wat hy mee wie hom gestik het. So hierdie mense vat ongelooflik baie trots in hulle werk en hulle vakmanskap. So elke sak word van begin tot einde gestik deur een persoon en dan word hy na die kliënt toe gestuur. Dit is ongelooflik. So jy en die Swish and Swank se fokus is regtig op vroue bemagtiging. So hoekom het jy daai aanslag gevat met die besigheid? Ag, eintlik hoe dit begin het was my huishulp het my toe nou begin help. En toe van daar af het dit verder aangegaan met 'n groep sissies van Lesotho wat Suid-Afrika toe gekom het vir werk en vir beter omstandighede. En hulle was oorspronklik almal huishulpe. En alhoewel dit so groot seën is vir die van ons wat hulp in die huis nodig het, dit was vir my 'n ongelooflike voorreg om vir hulle te wys, maar jy het so baie potensiaal en jy kan meer wees. The world is your oyster. En dit was ongelooflik vir my om te sien hoe hulle ontwikkel en hoe hulle selfvertroue en worth in hulle self net opgaan. So ja, dit was maar ja, grotendeels hoekom ons aanhou vrouens employ. Nou ons lewe in 'n wêreld van fast fashion. So ek wil graag vir jou vra, hoekom is dit belangrik om so 'n bietjie meer te spandeer? En ek bedoel werklik 'n bietjie, want julle is nie duur nie. Jy weet, as 'n mens vat, hierdie word met die hand gemaak. Ja, ag, as jy dink aan fast fashion, al die fast fashion dinge word met sintetiese materiaal gemaak op die mees bekostigbaarste manier. So ultimately gaan daai op 'n vullishoop opeindig. Ongelukkig. So wanneer ook al jy jou geld spandeer op 'n egte leerproduk, jy gaan dit vir jare dra. Jy gaan dit aanpas na jou kinders toe, selfs jou kleinkinders. So dit is definitief 'n belegging meer as iets anders. Ek sê altyd, vroue wiskunde sê mos vir ons, jy moet jou cost per wear uitwerk. So dan as jy dink, as iets jou so lank gaan hou, is jou cost per wear eintlik spotgoedkoop. So watter raad het jy, Ronet, vir ander vroulike entrepreneurs wat dalk nie weet waar om te begin of hoe om te begin nie? Ag, ek dink jy gaan nooit reg wees om daai sprong te maak nie, maar spring in elk geval. Jy weet, ek dink met genade en geduld sal jy, en die gewilligheid om te leer, sal jy 'n sukses maak, al vat dit jou 'n klein bietjie langer as wat jy oorspronklik gedink het dit gaan vat. En ook as jy 'n mentor tot jou beskikking het, gebruik dit. Dit is ongelooflik waardevol. Ek is gelukkig genoeg om getroud te wees met 'n baie goeie En slim besigheidsman en hy is my raadgewer en vir my is daai prysloos. Ja. Jy het ook hande gevat met Hanna Charity. Vertel ons so 'n bietjie meer daarvan. Ja, wel, dis 'n ongelooflike organisasie. Hulle het ons verduidelik hoe hulle so effektief werk dat elke R5 'n kind kan voer. So ons het 'n hele afdeling op ons webwerf opgestel wat die kliënte nou kan skenk en ons geld insamel vir hulle. So ja, ons kan met trots sê met die hulp van ons ongelooflike kliënte kon ons al oor die duisende help voer. Ronet, hoe betrokke is jy by die eintlike ontwerp van die handsakke? Want elke een is so spesiaal en lyk so anders. Als het nou gepraat van die detail, hierdie is, ek het nog nooit so 'n handsak gesien nie. Oh, ja, jy weet, ek is 'n wing it persoon ongelukkig. So ek het geen ontwerp agtergrond nie. So ek sal dan nou half gesit het en gekyk het, oh, hierdie shape van die sakkie lyk mooi. Ek sou die paneel so geteken het en ag, en als evolve. Hierdie enetjie het nooit so gelyk nie. Hy het 'n ander tipe handvatsel gehad en soos ons terugvoering van die kliënte kry en sê, "Oeg, ek is mal oor hierdie sak. Ek wens net hy was 'n titseltjie kleiner geweest," en dan sê ons vir ja, terugvoering is vir ons super waardevol. So ja, ek het al hierdie sakke ontwerp. Dit het my verskriklik lank gevat want soos ek sê, ek het geen ontwerp agtergrond nie. Maar alles is deur my ontwerp en aan mekaar gemaak en verbeter soos ons terugvoering kry. Is alles 'n leerproses. Dit is 'n leerproses. Waar kan ons julle produkte in die hande kry? Ag, ons fokus hoofsaaklik aanlyn. Ek dink dit is die effektiefste manier om te verkoop in vandag se wêreld en ook dit stel ons kliënte in staat om elke liewe sak te verpersoonlik. So jy kan jou naam agterop laser graveer en die kleur van die fittings verander en eintlik maar jou hele sak self customize op die webwerf. So ons webwerf is www.swish-swank.com. Wow. Al daai besonderhede sal op ons sosiale media ook wees. Baie dankie, Ronet. Dankie vir jou. Ek waardeer dit. En is baie duidelik dat Thys se grappies besig is om af te smeer aan Raas. Ons sien uit na die res wat nog gaan volg. Nou onthou, jy kan adverteer op Goeiemôre Good Morning. Stuur net vir ons 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za vir meer inligting. Net hierna gesels ons met Arnold Geerts oor jou sporthoogtepunte en ek is seker daarvan hulle gaan dan ook by my Comrades medalje uitkom. Bly ingeskakel.